is pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening en wat eer is dit vanavond nie weer om die woord van die Here met julle te kan deel nie. Ek wil net gou iets sê, ek open altyd deur te sê wat eer is dit nie om die woord van die Here met julle te kan deel nie. As ek dink aan die mense van die ou tyd, dan dink ek met wat sy eer en respek hulle altyd God se woord gelees het. En wanneer hulle oor God se woord gepraat het, die eer, die absolute eer en respek wat daar was, as hulle in die huis van die Here kom sit het, die absolute eer en respek wat hulle gehad het, iets wat in ons vandagse tyd oor die algemeen verlore gegaan het. En ek dink het is 'n baie belangrike ding om weer terug te kom onder die kinders van die Here. Amen. Ek hoop jy stem saam met my en ek hoop jy kan dit sien. So vir my is dit waarlik elke keer 'n eer wanneer ek met jou mag deel, met elke een van julle, die woord van God mag deel. Die titel van ons boodskap vandag is Verharding van die hart. Julle het seker al baie van die verharding of die hardheid van 'n hart of 'n persoon met 'n verharde hart gehoor. Maar ek wil vir julle die gevaar van die verharding van 'n hart wil ek met julle bespreek vandag. Verharding van hart kom deur ongehoorsaamheid aan God se woord. Het julle dit geweet? So as God se woord sê, jy moenie iets doen nie, en jy kom in jou en jy sê, al sê die woord van die Here dat ek gaan dit doen, en jy is ongehoorsaam aan die woord van die Here, en jy forceer jou wil af, of stel jou eie wil bo die wil van God, begin baie stelselmatig, en ek wil die klem op stelselmatig sit, verharding van hart in. Nou, ons het 'n vriendin wat by die hartafdeling werk, hier in Pretoria, by die hospitaal, en sy het gepraat van 'n vernouing van die are. Dit is soos 'n laag, iets wat binne in die are opbou. Nou, sy sê, in die medisy het hulle eintlik al alles probeer om daai vernouing van die are van die hart af te breek, goed te doen en alles om daai hartheid daar binne af te breek. Sy sê, maar sy weet nie wat dit is nie, met sekere mense bou het net al hoe meer en meer en meer op en die gaatjie word al hoe kleiner en kleiner en kleiner, totdat daar amper niks meer bloed te deur vloei nie. En dis wanneer mense hartaanval kry. Sy sê, en dit het net by haar gekom, is dit nie dalk, wanneer iemand 'n hartheid van hart het, soos wat daai verharding begin oppak en toebou nie. Nou, ons het geen bewys vir dit nie, ons kan nie sê dit is dit nie. Sy sê sy het net daaroor gewonder, sy is ook 'n kind van die Here. En sy sê daai hardheid van dit wat die aard toepak is kliphard, harder as enigiets wat sy al ooit mee te doen gehad het. En nou wil ek sê, as daar so 'n fisiese ding is wat so in die are opbou, wat gebeur met jou hart wanneer jy ongehoorsaam aan God raak en daar kom 'n verharding van hart? Ek wil vir julle sê, daar kom 'n gevoelloosheid om die woord van die Here te kan hoor. En die verharding van hart is so gevaarlik, want as jy nie meer kan voel hoe die Here met jou praat nie, as jy nie meer kan ervaar nie, en sy stem raak al hoe dowwer vir jou, weens die verhardheid van jou hart, kan jy die ewige dood, die hel instap, en dink jy is nog reg. Want jy kan nie die waarheid hoor nie, want jou hart het hard geword. So, ek wil graag vir ons uit Efesiërs 4 vers 17 wil ek graag vir ons lees. Die opskrif is die Christelike heiligmaking teen die bedorwe sedes van die heidene. Dit sê en betuig ek dan in die Here dat julle nie meer moet wandel soos die ander heidene ook wandel in die verdwaasheid van hulle gemoed nie. Mense, hoor gou, luister op. Luister wat staan nie, mense wat verduisterd is in die verstand en vervreemd van die lewe van God deur die onkunde wat in hulle is vanweë die verharding van hulle hart. Ek moet hierdie skrif weer oorlees. Vanweë die verharding van hulle hart gebeur die volgende. Verduisterd is in die verstand,
verduisterd in die verstand. Nou as jy verduistering van verstand begin dink, dinge raak dowwer. Watse dinge raak dowwer? Die goddelike dinge raak dowwer. En dan as jy verder kyk en vervreemd van die lewe van God. Nou om vervreemd van iemand te raak is, jylle praat al hoe minder. Jylle praat nie meer met mekaar nie. Jylle spandeer nie meer tyd met mekaar nie. Dan begin jylle, miskien trek jy weg van die persoon af in hierdie fisiese lewe en dit begin vervreeming veroorsaak. Nou die verharding van hart is om dan stelselmatig al hoe meer vervreemd van God te raak. Van die lewe van God, deur die onkunde wat in hulle is, vanweë die verharding van hulle harte. So vanweë die verwarring, die verharding van hulle harte, deur die onkunde wat in hulle is, omdat hulle dan nie wil luister na die woord van die Here nie, en hulle self nie wil oorgee nie. Hoor wat staan hier in vers 19. Wat ongevoelig geword het, en hulle oorgegee het, aan die ongebondenheid om in hebsig allerhande onreinheid te bedrywe. So wanneer jy allerhande onreinhede in jou lewe toelaat, en hebsig is daai geldgierigheid om meer en meer en meer geld en besittings en besit heeltyd te neem en jou lewe is gefokus daarop. Hy sê, hulle hart het ongevoelig geraak. Kan jy sien daai kors wat daai vrou van gepraat het, wat hulle in die are kry wat so hard is? Die hart begin ongevoelig raak. Ek wil amper sien, daar's 'n hardheid van 'n kors, dis 'n geestelike tipe ding wat oor jou hart kom, dat jy nie meer gevoelig vir God se stem, vir sy liefde en sy leiding kan wees nie, omdat jy ongeregtigheid toelaat. Teen wat die woord van God ons leer. Hy sê, en dan begin hulle allerhande onreinhede bedrywe. Maar nou sê hy, maar julle het Christus nie so leer ken nie. Hy sê, as julle ten minste van hom gehoor het en in hom onderrig is, soos die waarheid is in Jesus. Dat julle van die vorige lewenswandel, wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, wat deur die begeerlikhede van die verleiding ten gronde gaan. So, die ou mens moet aflê. Julle, as ons weer die woord van die Here lei ons in 'n ander rigting en ons verset ons hart daarteen. Kom aan, alles wat ons doen is 'n hartsbesluit. As die woord van God sê, jy moenie lieg nie, en jy weet die woord van God sê dit, maar jy is nou in 'n situasie, nou lieg jy vir iemand. Dis willens en wetend, neem jy 'n hartsbesluit om te doen teen dit wat die woord van God sê. Raai wat? Verharding van hart begin in jou lewe intree en dit vervreem jou van die lewe van God. En dat ons die ou mens moet aflê wat die begeerlikhede en die verleiding ten gronde gaan en dat jylle vernuwe moet word deur die gees van jylle gemoed. Ek en jy moet vernuwe word deur die gees van ons gemoed. Weet jylle wat? Omdat verharding van hart scheiding tussen my en God kan bring, en 'n harde kors om my hart kan bring, en my ongevoelig begin maak, en my verstand begin verduister, hier woord, hier daar staan het, hy sê, hy bring 'n verduistering, wil ek julle van 'n droom vertel, wat ek baie jare terug gehad het. Luister na hierdie droom, want dit is my absoluut van toepassing hierop. Ek droom een aand, ek staan op die plek in die gees, waar as mense gesterf het, kom hulle daar aan. En in my droom, ek wil net sê, dit is nie regtig hoe dit in die gees is nie, hierdie beeldspraak van hoe dit is. Het ek gesien, daar's 'n lig wat skyn. En elke keer as iemand sterwe, dan kom hy, en hy kom staan onder hierdie lig, en hierdie lig openbaar in een oomblik die persoon se hele lewe. En dan gaan hy of hemel toe, of hel toe. En julle, ek staan daar en ek hou dop, hoe kom die mense daar aan om onder hierdie lig geopenbaar te word. Die een na die ander een kom hulle aan. Dan sien ek, kom hy, dan gaan staan hy onder die lig aan, sjoep, hel toe. Volgende een kom hy, staan hy onder die lig, sjoep, hel toe. Volgende een, dan kom staan hy daar, sjoep,
hel toe. En so gaan het vir baie lank aan, dat ek naderend vir die Here sê, Here, maar word niemand dan gered nie, in hierdie droom van my. En op een stadium, toe sien ek, hier kom een persoon, en hy gaan onder die lig in, en sy leven word geopenbaar, en ek sien, sjof, daar gaan hy hemel toe, ek toch toe, okay, daar gaan daarom sommige mense hel, ach jy, hemel toe. En terwyl ek hierdie proces dophou, jylle begin ek so in myself, begin ek so goed voel oor my eie leven, en my eie geestelike leven, en ek toch, nee, maar ek kan maar onder die lig ingaan, en ek stap onder die lig in, en die volgende oomblik, joep, gaan ek na die verkeerde kant toe, ek toch, ek gaan hemel toe gaan, woop, gaan ek onder af, onder aarde, en ek land in iets soos 'n baie groot tronksel, en terwyl ek in hierdie tronksel is, sien ek baie ander mense daar, en binnen in die sel, onthou net, dis net beeldspraak van God, het daar goed so uit die lig uitgekom, het lyk soos vlokkies, en as hy die mense raak, dan brand het hulle, dit pynig hulle, ek sien in die selle, dat sekere mense tot uitskreeuw, julle, en dat hulle God vloek, en God laster daar binnen, maar om een of ander rede, as die wit goed, wat so in die lig was, wat so afgekom het, aan my geraak het, is ek, het ek tinteling gevoel, maar nie pyn nie. Dit was asof ek op een manier daar beskermd was, binnen in hy sel. En vir een baie lang tyd het het so aangegaan. Onthou net, beeldspraak, het is nie skrif nie, het is beeldspraak, hoe die Here met my gepraat het, in een droom. In elk geval, na baie lang tyd, toe hoor ek iets as een sirene, wat afgaan, en ek sien al die selle waar in ons is, sy deure gaan oop, toef, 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 alles gaan oop, daai kant, die kant, en toe ek daar uitloop, toe sit soos 'n baie groot arena, en geweldige klomp selle, dubbel verdiepings, bo en onder, reg rondom, is het selle, en allemaal kom so in die middelste area, en hier is my focus wat ek by julle wil uitkom, ek sal nooit vergeet nie, toe ek so uit daai sel uitloop, en ek kyk al die mense so, besef ek skielik, dat ek op 'n plek is, waar ek Gods vergete en Gods verlate is. Nou julle, ek wil vir julle vertel, toe die gedagte by my kom, dat die naam Wally Reder kom nie meer eers in die hart van God nie, die Here dink nie eers meer aan my nie, vir God bestaan ek nie eers meer nie, ek is in die onderaarde. Ek kan nie vir julle sê nie, dit het gevoel asof iets hier in my kop verkeerd gaan, dit is soos elektrisiteit wat uitshot hier binnen in my kop, ek het skielik soos 'n mal mens geword, met die wete, dat ek op 'n plek is, waar ek Gods vergete en Gods verlate is, en toe daai gedagte by my kom, daai besef by my kom, ek sal nooit vergeet nie, ek het gehardloop en ek het geskreeuw, en julle, wil julle weet wat het ek geskreeuw? Ek het net in een ding belang gestel, ek het op die toppunt van my stem uitgeskreeuw en uitgeroep, Here, waar is jy, Here? En ek het gehuil, soos 'n klein babietjie gehuil, geskreeuw en geroep op my God, terwyl ek so tussen die mense hardloop, want ek is Gods vergete en Gods verlate. Die Here weet nie eers meer van my nie. Nou, terwyl ek so gehardloop het en soos 'n besetene daar binnen te kere gegaan het, uit die vrees van die alleenheid, van die godsverwydering af, het daar skielik binnen in die tronkselle, het daar iets soos, 'n baie spierwit lig het so ingekom, en binnen in die wit lig het daar so opening oopgegaan, en het was my baie interessant, ek het gesien hoe 'n jong man deur die opening deurklim, en terwyl hy uit spierwit klere aan, en terwyl hy so deur die opening klim, en hy kom so aangeloop, buig almal so voor hom, en hulle sê vir hom, Vader, julle, toe ek hom sien, en ek besef, dit is God die Vader, toe besef ek, my enigste kans om uit hierdie plek uit te kom, is God. Toe hardloop ek na hom toe, so vinnig as wat ek kan. Ek onthou met die geweldspoed dat ek hardloop het, toe ek so eind van God afkom, toe val ek so op my knie en ek gly letterlik so voor hom.
En ek kyk huilend vir hom en ek kyk so en ek sê, Vader, asseblief, vat my net uit hierdie plek uit. En ek sal nooit vergeet hoe die Vader op my gekyk het en vir my met 'n glimlag op sy gesig net so gewys het, uit. So skrik ek wakker in my bed. Julle, toe ek hierdie stuk lees, toe kan ek nie help om myself te herinner aan daai droom wat die Here vir my een aand gegee het nie. En ek kom hier na julle toe om vir julle te sê, hardheid van hart bring verwydering van God. Ongehoorsaamheid bring hardheid van hart en dit kom op jou hart. As die woord van die Here sê, moenie vuil taal gebruik nie en jy gebruik vuil taal, is jy ongehoorsaam aan die woord van God en dit bring hardheid van hart na jou toe. Verwydering van God. Want wat sê hy hierso? Hier in vers 19, wat ongevoelig geword het en hulle oorgegee het aan die ongebondenheid. So, dat die hardheid oor hulle harte gekom en dit het hulle ongevoelig vir hulle God begin maak, omdat hulle ongehoorsaam aan hom is. En het dit begin om 'n verwydering tussen hulle en God te bring. Nou, in die hel is dit 'n totale verwydering van God. En ek wil vir julle sê, julle, dis die ergste ondervinding wat ek ooit gehad het. Dit was die alleenste ondervinding. Dis die leegste ondervinding wat ek ooit in my hele lewe gehad het. En daarom wil ek met hierdie gedeelte, wil ek na julle toe kom en vir elke een van julle sê, hierdie woord is belangrik. Daar is waarlik 'n hemel en daar is waarlik 'n hel. Nou, ek wil vir jou sê, soos wat die beeldspraak in my droom was, wat die Here gekom het om met my te praat, om 'n boodskap na my toe oor te dra, en dit nie... Dis beeldspraak, dit is nie hoe die hel binne lyk nie. Nee, maar God het 'n boodskap in my hart en kom praat. En ek wil vir julle vandag sê, vandag as ek net dink dat daar verwydering tussen my en God kom, dan wil ek my sake onmiddellik reg maak. En die vlees wil sondig, maar ek wil na elke een toe uitroep, julle, bely jou sondes. Sorg dat jy in 'n diep verhouding met Jesus Christus is. Luister na sy woord. As sy woord sê dat... Oreerdery is sonde, of saambly is sonde, wat hy wel sê is dat as jy saambly nie, sê getroud nie, sal jy koninkryk nie beerwe nie. Ek wil vir jou sê, met alles in jou vermoë, moet jy dit onmiddellik in jou lewe reg kry. Bely jou sondes, nader tot Jesus Christus, soek God, jou Vader, en herstel jou verhouding met hom. Ek wil graag vir ons, dan verder, Efesiërs 5, wil ek hier vir ons van vers 9 af, wil ek vir ons lees. Kom ons kyk wat staan hier so. Efesiërs 5, sorry het ek net hier, kom 9. Hy sê, want die vrug van die gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. O julle, hier sê hy vir jou, om in 'n verhouding met God te staan. Hier sê hy vir jou, hoe om 'n gevoelige hart te kan hê. Hy sê, in goedheid, in geregtigheid en in waarheid. En dan sê hy in vers 10, beproef wat die Here wel behaaglik is. So soek dit wat jy weet vir God wel behaaglik is. Want dan gaan jy nie 'n verharde hart hê nie, maar 'n gevoelige hart wat in kontak is met God, waarin lewe is. Hy sê, en hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. So ek wil vir jou sê, wanneer hierdie die wêreldse gesindheid, julle die filmvertonings wat op die TV is, dan klim iemand in die bed saam met iemand wat hulle nie meer getroud is nie, en jy kyk dit vir 'n fliek. Hulle vloek vuil taal, hulle laster jou God, hulle sê, oh my God, vir alles sê hulle, julle. Sê hulle, oh my God, en dat praat nie met die Here nie. Verwyder hierdie dinge van jou. Moenie dit kyk nie, want dit gaan 'n ongehoorsaamheid in jou bring, wat 'n verhardheid van hart gaan bring, wat 'n verwydering tussen jou en God gaan bring. So hy sê, hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. Hy sê, want wat in die geheim deur hulle gedoen word, is skandelik selfs om te noem. Julle, my ondervinding met die Here
In daai droom, nie vir my soos 'n droom gevoel toe ek wakker geword het nie. Vir my gevoel soos 'n ware werklikheid. Hoekom bedien ek hierdie boodskap vir julle? Want ek besef hoe vreeslik is dit. Om van God verwyder te wees. Ongehoorsaamheid verwyder jou van God, want dit bring vir jou hardheid van hart. So kom ons bely ons sondes. Kom ons trek nader aan die Here en kom ons soek sy aangesig. Amen. Ek wil vir ons vers 14 mee afsluit. Hy sê daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. Pas op. Dat jylle nauwgezet wandel, nie as onwijse nie, maar as wijse. En dan sê hy, en koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Koop die tyd uit. Oef, wat een wonderlike sê. Ek sluit vir ons af hiermee, hoor wat staan hier so. Hy sê, ontwaak uit die slaap, hy beteken uit jou geestelike slaap om op te staan in jou geestelike lewe in en aktief in jou geestelike lewe te raak. Hy sê, en staan op uit die dode, staan op uit jou sonde en jou ongehoorsaamheid en jou godsverlatenheid uit en nader tot God. Staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. Hy sê, pas dan op dat jylle nauwgezet wandel, let op jou lewe in Christus. Pas dan op dat jylle nauwgezet wandel, nie as onwijse nie, maar as wijse en hierdie, koop die tyd uit. Ons is allemaal besig, ons het verskonings dat ons altyd besig is. Maak tyd vir God, sodat jy nie verwyderd van God raak en in 'n diep, eensame gat ingetrek word nie, waar jy naderhand soos 'n mal mens moet uitroep en sê, Here, waar is hy? Here my God, waar is hy? Help my. As die Here jou aangeraak het deur hierdie boodskap, en jy het 'n behoefte om jou verhouding met God te herstel, maak jou oë toe en bid saam met my. Vader, ons kom na u in die naam van Jesus Christus, die Seun, Here. Sonde bring verwydering tussen my en God. Ongehoorsaamheid bring verwydering tussen my en God. En as ek hierdie wêreld met sy dinge lief het, Here, staan dit in weerstand tussen my en God. En bring 'n hardheid van hart, 'n ongevoelige hart, Here my God. Daarom roep ek en bid ek op hierdie oomblik, Here, raak my hart aan, vul my met die gees, Here, maak alles nuut binne in my, was my skoon met die bloed. U Seun, reinig my en heilig my. Amen. Dis pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, wat eer vir my om die woord van God aan julle te kon mag verkondig. Tot volgende Vrydagaand, 7 uur, dan is ek weer by julle. Baie liefde en seën.